Job 1 vers 21 sê, hy het gesê, toe ek gebore is, het ek met niks in hierdie wêreld ingekom nie. As ek uit hierdie wêreld uitgaan, sal ek weer sonder enige iets weggaan. Wat ek het, het die Here vir my gegee. Die Here het dit ook weer weggevat. Die Here moet geprys word. Jy sien, die menslike natuur sukkel om te glo dat vreugde saam met beproewings kan staan. Ons sintuie en ons emosies leef tans in die tydelike, maar Jesus vra ons om uit te strek na 'n ewige perspektief. Ons kan verby die natuurlike kyk om dit op God se manier te begin sien. En as ons dit nog nie ten volle kan begryp nie, kan ons vertrou op 'n God wat onfeilbaar getrou is. Dit is hoe Job sy seisoen van verwoesting oorleef het. Alles wat hy gehad het, sy kinders, sy fortuin en sy gesondheid is weggeraap. Sy vriende was geen troos nie en sy vrou het hom aangespoor om God te vloek en te sterf. In sy grootste tragedie het hy steeds met lof gereageer. Hy kon nie God se vrygewigheid begryp nie. Hy het nie verstaan hoekom hy alles wat hy gegee het geheimsinnig weggeneem het nie, maar hy het sy naam in elk geval geëer en geseën. Wanneer ons ons donkerste dag in die gesig staar, kan ons vreugde neem in die feit dat God ons gister geseën het. Hy seën hierdie oomblik en die seëninge van môre gaan ons verstand te bowe. Abba Vader, dankie vir die beloftes in die woord. Dankie Here, dat maak nie saak wat ek het en wat ek verloor nie, U is vir my genoeg. Dankie Here, ons loof U, ons prys U en ons eer U vanmôre. Dankie vir dit wat U vir ons gestoor het. In Jesus se naam. Amen.